swart personeelafrigters. Ons is ook bevoorreg om die Wiekers Kreer weer vanaand hier te hê. Ek weet jou nie oor dominee nie, maar vat hom. En dan ons gasspreker Marlon Williams, Marlon baie vriendelike man, ek het hom nou net ontmoet, maar ons gaan 'n bietjie later na hom luister. Ons wil graag baie dankie sê aan almal wat die aand moontlik gemaak het. Pushi, Frans en ek weet ek mis nou 'n klomp name. Ons het vir Junior op die TV daarbo, ons het vir Jacques op die kamera, die Erns, as jy 'n flashing smile het, dis al wat jy hoef te doen. Ons sal die skakel vir u beskikbaar stel saam met die fotos. Bietjie later in die week as ouma, oupa, oom, tannie of skelmpie dit dalk nog wil kyk, dan sal ons vir daai inligting beskikbaar hê. Dan het ons die vloei van die program is baie eenvoudig. Ons gaan per sport gaan ons deur die program beweeg. Ek gaan die hoof van die betrokke sport uitroep, dan ook die leerders en dan gaan die sertifikate oorhandig word en dan gaan ons klaarmaak met ons gasspreker wat ietsie te sê het. Ek het nou 'n man wat baie op die hart het. Hy was in Spanje, hy gaan 'n bietjie Spaans met ons praat, maar dis nie druk op jou nie, né? Jy kan enigiets sê, hulle gaan nie weet die Spaans nie. Dit is 100%. Dan is daar net 'n versoek as enige iemand dalk op 'n stadium voel hulle hart 'n bietjie droog aan tafel en soek 'n ekstra wyntjie of rooibos tee, steek net die hand op, PJ en David het gesê hulle sal julle dan bedien. Ons gaan definitief nie, daar kom die twee manne nou aangedrag, definitief nie daai geleentheid van die hand wys nie. Vir my as boysaier, ek is 44 jaar hulle boysaier, toe ek ingestap het in die jaar van ons Here 1978, of soos die Namakola gesê 1978, was hierdie vir my 'n ongelooflike sportjaar. En ek weet boysaier het al fantastiese jare gehad. Maar om na die 2,5 jaar, sê maar 3 jaar se totale ontwrigting in terme van COVID te kom en te sien hoe ons regtig die woord boysaier met balans na die volgende vlak vat. Ons rugby wat met 'n punt of 2 tussen eerste en tweede jaar klaar gemaak het. Ons hokkie wat ongelooflik geklim het op die rankings met briljante uitslae. Gim sweet nou nog na hulle laaste wedstryd teen ons. Ons cricket wat onlangs in die ranking 6de in die land is en die toernooi boor Gauteng 4de geëindig het, terwyl die top cricketskole, daai Engelse skooltjies daar in die suidelike voorstede Rondebos, Saks, Wynberg weet nou nog nie wat oor hulle geloop het nie. Ons tennis wat onlangs teen wedstryd weg was van Paul Roos pak gee en ons skaak wat met rasseskrede gegroei het, dan dink ek hierdie was 'n fantastiese jaar. En ek wil hê julle moet vir almal wat betrokke was 'n lekker aan die klap. Maar soos jy weet en as jy dit nie weet nie, dan gaan ek dit nou vir julle sê, alles is net genade en ons wil baie graag die aand op die regte manier begin. En daarom vra ons vir Wiekers om asseblief sy hart uit te praat. Wiekers. Goeienaand, ouers, seuns, meneer en personeel, lekker om julle hier vanaand manne. Hallo Frikkie. Okay, just checking, you're here. Okay, 100%. Dis my voorreg om vanaand weer te wees. Hulle het my gesê ek het net 'n uur. So meneer Swart sal 100% seker maak vir my tyd. Nee, ek wil graag vanaand met julle net so twee gedagtes deel. I want to speak to you towards something that I think is actually we missed the concept, and there's one concept that I want to bring out today, and it's the word achievements, and that's what we hear tonight. Ons is hier om julle iets bereik het, en julle een of ander prestasie bereik het in jou sport, en hierdie was regtig 'n goeie sportjaar. Dit was seker een van die lekkerste sportjare, bloot omdat ons vir so lank nie kon doen nie, dink ek het ons hierdie jaar ons beste gegee met alles. En meneer het nou dankie gesê, en ek soos 'n handeklap gee vir die seuns, maar ek wil graag hê vir alle afrigters en onderwysers 'n lekker handeklap gee vir die Achievements is interessant. As jy gaan kyk wat die Woordeboek sê van dit is, it's a thing done successfully with effort, skill or courage. A thing done successfully with effort, skill or courage. En as al een ding is wat ek gesien het en wat ek geleer het hierdie jaar by 'n klomp van die seuns is dat hulle 'n klomp goeders met effort, skill en courage aangepak het. En ek weet dit want ons is by die waterpolo swembad met ons 'n klomp rugby spelers wat direk aan hom van rugby oefen en as hy terugkom en sê hy net gou weer vir sy vrae stel en dan word hy die volgende dag nog die vrae stel deur te kom.
En dis ook 'n wonderwerk op sigself. En omdat hulle besig is natuurlik, dis ook 'n wonderwerk. Maar daar's iets van 'n achievement wat ek dink ons baie keer mis. There's something we miss. And the fact is that it's nice to sit here tonight and receive accolades for something you've done. And the only way you can receive it is by showing grit. And the word grit is something that I love, and the people who know me, the guys who's been in teams with me would know that I love talking about grit. Do you really have grit? Do you have what it takes? And grit is the one thing that separates you from the rest, is doing something with courage and resolve and strength and with character. Om iets te doen op die boys' manier, is eintlik om grit te wys. En dis iets wat julle verwys het. But I want to leave you with a question, and I'm not going to be too long, and the question I have is, tonight you're going to receive awards. Tonight somebody's going to say thank you and well done, and you've achieved something great. But what do you do with it? Is that where it ends? Want as jy iets bereik het en dit is waar dit stop, dan is dit 'n baie hartseer dag. Want sien 'n kampioen is iemand wat sê, ek wil excel en ek aanvaar die accolades wat ek gekry het, but what can I do with it? How can I grow this more? En dan kan jy as 'n ouer dink, okay, cool, my kind is nou matriek, wat is volgende? Dalk kan hy iemand jonger as hy help om net so goed te wees. In plaas van om te brag oor 'n T-shirt te maak om te sê dat hy 'n cool award gekry het, dalk kan hy gaan en sê, "Jessie, maar kan ek by afrigting betrokke raak?" Of dalk kan hy verder gaan in sy sport en sê, "Weet jy, ek wil graag professioneel word in dit wat ek doen, want my goal is baie groter." And it's easy to say where I got it from. There's something interesting that happens in the book of James, and I know Mr. Blom spoke about the book of James on Monday. En in die boek van Jakobus is daar 'n baie cool ding wat gebeur. In Jakobus 1 word die volgende gesê: "Gelukkig is die mens wat in versoeking standvastig bly." Wat in versoeking standvastig bly. Who perseveres under the trials. As hy die toets deurstaan het, sal hy as oorwinningsprys die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom liefhet. That same mentality you guys have in your sport. I know there's times when you didn't like it, you woke up too early. Nee, Joe, there's a couple of mornings where you're like, "Meneer, is te vroeg, meneer." I know there's times where you got injured on the field and you were like, "Yes, ek weet nie lekker of ek nog kan nie." Whoever had that? Wie van julle het seer gekry op die veld en gedink, "Dis hierdie is nou klaar." Jy het daar 'n paar aan te vinnig begin. In enige sport moet jy sacrifice, but the same thing is true in life. So my word for tonight for teachers, for parents, and for learners tonight is, what do you do with this that you learned from sport? And how do you apply it in your life and your walk with God? Are you going to put in the same perseverance, the same grit in your faith? Because that's usually the thing that carries you through for the achievements to come. Kom ons sluit die oë. Father, I want to thank you for a wonderful evening, an evening that we can celebrate achievements and awards. Ek wil vir dankie sê vir 'n skool wat dit moontlik maak vir jong mans om hulle self uit te leef, om deel te neem aan sport wat hulle so baie geniet. Dankie vir onderwysers en afrigters wat hulle druk om net daai bietjie ekstra uit hulle uit te kry. En vanaand gaan jy daarvan getuig. Vanaand gaan ons jy celebrate saam met mekaar om te sê, "Wow, ons het dit reg gekry." Dankie vir elke ouer vir die vroeë oggende wat hulle opstaan, die koue aande langs die veld, die laat nagte se rondry. Niks van dit vat ons vanselfsprekend nie, Vader. Want op die einde van die dag is U die gewer en die gewer en die nemer van lewe, en U het ons die ouers gegee, die skool en die onderwysers. And You made this all possible, God. So I pray that You would bless us tonight, bless the food that we enjoy, and I truly, truly, truly want to say thank You for each and every son in this school. Amen. Good evening, ladies and gentlemen. Also, a warm word of welcome from my side to all the parents, boys, and of course, all the masters to my left-hand side. This year was a very interesting sporting year. So, for the first thing, in 1982, Paul Boys was completely unbeaten in any inter-schools presented in 1982, and Mr. Erwe, having been in matric in 92, will never cease to remind me of that. And then it happened again in 2018 in our 150th year. Now, you can very much think for yourself that, this is the kind of thing that doesn't happen every year. I know it takes a special effort. And then it happened again this year. So I was thinking a bit about that. And right at the beginning of the year, we had the cricket festival, which is, incidentally, by the way, the biggest schools cricket festival in the world by
way of sheer numbers. And I came through from Dwarskersbos and had a good old kuier with the coaches because I like it. You know, it's marvelous networking. And they all said to me the following. They said that they are worried about their cricket season because after COVID, not all of their boys returned to the cricket pitch. Because a lot of boys found that, you know, it's a lot better than lying on your back and watching TV than standing out there in the sun for a whole day playing cricket. And I was thinking, you know, is that coming to us? And it wasn't. It wasn't. As a matter of fact, our teams only grew. We had more guys on the different fields. And I was thinking about the reasons for that. So first of all, obviously, we all know that Paul Boys is only a sort of a medium-sized boys' school. And you all know, your parents, you were all here, boys were all here. You were all told you got to do something, one summer sport, one winter sport. Something you got to do. Otherwise, unfortunately, you cannot come to Paul Boys. We've only got room for 180 boys per year. So, yeah, that reason is there. The second one was the whole thing about COVID. Now, many of you should know by now, but we were evaluated, investigated during COVID by an organization called the Schools Evaluation Authority. Schools Evaluation Authority is the brainchild of former Minister Debbie Schaefer. And so this is serious. This is not light music. And as those of you who have 2 or 3 boys, who had 2 or 3 boys in Paul Boys, I will know by now. So anything new happens, then we're immediately in the limelight and we get evaluated. And you should know by now that we received a 100% certificate for the way we handled COVID. And so what the SCA is basically saying, you guys could not have done it much better than what you did. So we had many Scallum meetings where we created scenarios all the time, and we said, how are we going to handle this if this happens and that happens? We caught a lot of criticism because we put the boys back on the field, you will all remember, and in circumstances where they could practice and tune their bodies as soon as was humanly possible. We said, open the gym, let's start running with the guys. And then somebody, you won't believe this, flew a drone, somebody living up at the back here, drone over the school, took photographs, sent to the department and said, well, you go look those Paul Boys out. So they're practicing rugby. But I think that all worked well. And the third one, and Franz Klute is reading a book on this, you know, he's always in my ears about this thing, but it's very, very valuable. It's creation of energy. Creation of energy. How do we create energy? Because this is what the young boys feed on. And those of you who were here, die van julle wat hier was die aand nie kry mekaar, sal onthou daai dwaase vent wat gesê het praat hieroor. Ek wil praat oor die volgende. Ek wil praat oor tennis. Ons het vir Pilroos geklop op onder 19 vlak by die Boland landbou toernooi. Dit was amper op pad om hulle tweede keer te klop te begin het reën en ek noem dit want dis nogal ietsie. Ons het hulle al oral geklop behalwe op onder 19 tennisvlak. And that's something special. Die cricket, Johan Lou en sy manne wat hierdie ongelooflike gefokusde benadering het van kom ons kyk na die ouens, kom ons kyk wat doen hulle verkeerd, wat kan ons daaraan doen, 4de in die land, ons het laas in 2012 het ons eerste geëindig in die 20, nou is ons 4de na al die jare, en nou COVID, ek dink nie, dit is glad nie sleg daar nie. Swem, Jacques Grobler, Johan Jansen van Rensburg, hulle, al die energie wat hulle insit, Dominique Wiekes homself, by die waterpolo, atletiek, Oupa G, wat amper 70 jaar oud is, ek weet hy lyk meer soos 170, maar glo my, hy is met Ian Eys, Pieter van Zyl, die manne, die conditioneringsdepartement, golf, Willie Nellele, ek weet nie of julle weet nie, vir die eerste keer in die geskiedenis, 'n total whitewash in golf met interskole, 3 spanne, slapbang, daar gaan hy. Great funksionaliteit van die golfouers vir die eerste keer, en nou ek gaan nie nou eers te veel daaroor heb nie, maar boys is op pad om sy eie nasionale golftoernooi te realiseer. Muurbal, almal gesê, muurbal, ons is nie goed nie, ons is nie op die oomblik goed soos wat dit was nie. Weer eens, die uitslaas spreek van self, interskole wen selfs 2 ouens in die SA skole geleedere. Skaak, ook 'n whitewash, 3 spanne, boef, daar gaan hy. David Kotse en sy span wat alle harde werk daar insit. Ons is weer in die nasionale eindtoernooi na as die wynlande oorheers het na al hierdie tyd. En dan ons ondersteunende sporte, waterpolo, bergfiets
En is so great om te sien, die ouens, ou soos Samuel Cleary, wat top bergfiets ouens, loodgoos en daai manne, wat aan ander sporte lekker deelneem. Samuel Cleary, een van ons top langafstand atlete, toutrek, die manne wat elke jaar in die nasionale kompetisie is, en landloop, hoe al die ouens inkoop by landloop, en ergens as dit ons thuisrunners, dan sien jy 'n klomp rugby spelers, hockey spelers daarin. En speaking of which, wil ek 'n spesiale woord sê oor hockey, oor Rowan McLaughlin hulle. Ons het 'n ongelooflike hockey seisoen, die mees suksesvolle hockey seisoen in my tyd by Boysay. En dit met ouens wat sukkel om afrigters, om genuine goeie afrigters te kry by hockey. Rowan McLaughlin self en sy verloofde, wat nou intussen sy vrou geword het, meer as een span afgerig, terwyl hy ook nog na die eerste span omgesien het. Now that's something special. That's something special in terms of opening up energy. En dan kom ons by rugby, eintlik reg deur, maar spesiaal nou as eerste rugby span. Ouens in die begin van die jaar gesê het, nee, gaan nie werk nie, boy, sorry, daai gymspan gaan julle nooit kan klop nie. En nou wil ek iets sê oor Shaun Erasmus. Hy is 'n ongelooflike kreatiewe ou. Baie ander goed wat jy oor hom kan sê. Ek weet toe ek by Woestergym destyds begin het as Jankhoff, toe staan ek om die draai, toe praat mense met een van die damespersoneel daar wat al lankal daar is, wat vir my ook goed ken. Hulle sê, maar ek hoor hierdie nuwe Jankhoff van julle so nice ou, sy sê van Derek Swart kan jy baie goed sê, maar nice is nie een van hulle nie. En van Shaun Erasmus kan jy baie goed sê, maar kreatief. Wie het gedink hy gaan daai 1, 2 en 3 daai voor hy saamstel, soos wat hy dit saamgestel het, en soveel sukses behaal, niemand is weggedruk, die ouens begin ouens dominate. Een van hulle het sy pad gevind na die SA skole, toe 2 van hulle, die haker ook, en die nommer 1 is gery deur Ruggas as die mees die mees bydraende speler op die veld. So, ek wil vir julle sê, dames en here, volgende keer as jy verby 'n ou stap, wat met 'n hoedjie op sy kop in die reën staan, of in die son staan, dan moet jy vir jouself sê, this is an energy creator. Daar is baie mense, julle weet self, julle wat in julle beroepe staan. There are lots of people who eat your energy every day. Hey? You know what I'm talking about. These guys are energy, they're the exact opposite. They are energy creators. They are 9 out of 10 times the result that your son comes home with a smile on his face. Ek wil vir julle sê, baie dankie dat julle vanaand hier was. Ek hoop julle het 'n baie lekker jaar einde. Ons weet almal dis rof en is hard en is vinnig. En as alles goed gaan, volgende jaar as die jaar draai, dan skop ons af met ons cricketfees, en die res van die jaar sien ek uit daarna, om weer eens, en ek praat spesiaal nou met die ouers, ek kuier saam met sommige meer as ander, maar ek sien uit daarna om weer saam met u hierdie jaar aan te vat van 2023. Baie dankie en 'n lekker aand verder. Baie dankie meneer Swart. Kom ons spring dan ook weg met ons eerste sport, en terwyl die afrigter van golf of die spanbestuurder meneer Willie Nel nader staan, wil ek vra dat die golfmanne asseblief sal opline hier op die buitekant. Dis nou, julle weet wie julle is, Dylan Kane, John Rabie, Daniel Du Plessis, Gerard van der Merwe, Jerry Rabie, Wynand Retief, en dan gee ek graag oor na my naamgenoot meneer Willie Nel. Ek dink meneer Swart gaan nie, sal meneer net die Geagte meneer die seremoniemeester en meneer Swart, dankie vir die geleentheid om die jaar te kon afsluit en erkenning te gee aan seuns wat hard gewerk het. Dankie vir die spesiale boodskap, Wikus, wat jy vir die seuns gegee het. Jy kon dit nie meer raak gevat het nie. Wat 'n voorreg was dit nie om die golforganiseerder van HIS te kon wees in 2022 nie. Ek wil graag vir John en die span baie dankie sê vir hulle deursettingsvermoë en vir hulle uithouvermoë wat hulle hierdie jaar getoon het op die baan. Ek wil veral vir John dankie sê vir sy leierskap wat hy vir ons getoon het. En John, ek het baie meer by jou in golf geleer as wat jy by my geografie kon leer. Ek wil graag
aan die later voor die uitstekende prestasies wat ons op individuele sowel as spangebied bereik het. Dankie aan die eerste span vir ongelooflike groot voetspore wat julle vir ons gelos het en skoene wat ons moet volstaan. Dylan Kane, baie sterkte, jy wat volgende jaar oorvat en ons na nuwe hoogtes toe gaan vat. Prestasies van 2022 hou ek die volgende vir u voor. Ons het die Clive Williams senior kampioen, is 'n skoolseun van Boys High. SA onder 17 kampioen en die SA skole junior span gehaal het is Dylan Kane. En dan 2 hole-in-ones of golf, sê ons kolhoue, is Gary Rugby. Gereeld het ons golfers in die 5 beste topposisies van enige kompetisie geëindig. Soos meneer Swart gesê het, ons wen Grey in Bloemfontein al 3 spanne. Ons wen interskole al 3 spanne. Ons wen die somer sowel as die winterliga sonder om 1 wedstryd te verloor. Dit sluit Paul Roos se 2 wenne in. En ons eindig 12de in die SA kampioenskappe. Nogmaals geluk aan die golfspan van 2022 en ons sê baie sterkte aan die jong manne wat gaan oorvat 2023. Ek hou aan julle voor die name Dylan Kane, Gary Rugby vir sy 2 hole-in-ones, ons eerste span deelname is weer eens Dylan Kane, ons uiters bekwame kaptein John Rabie, ons robot Daniel Du Plessis, Gerrit van der Merwe, weer Gary Rugby, en laaste Wynand Retief. Baie dankie julle. Baie dankie meneer Willienel en baie geluk ook aan ons golfmanne wat regtig waar uitstekend verjaar vertoon het. Miskien net 'n praktiese reëling as ons, ek weet julle wil graag hande klap en dit is fantasties, maar kom ons laat toe dat die hele sportgroep op die verhoog is en dan klap ons 1 keer hande. Dit gaan dalk net vir julle ook 'n bietjie makliker wees. Kom ons beweeg dan ook aan na tennis en meneer Frans Kloete wat vanaand vir ons tennis gaan hanteer. Ek hoop jy is bewus daarvan, Frans, jy frons en die manne wat moet uitkom is Ulrich Nienaber, de Toy Malan, David Scholes, Reinhard Mostert, Marno van der Merwe, Liam Coetzee, Nicolas Smit, Ulrich Nienaber, Jaco Snyman, David Scholes, Frans Willem en Jaco Snyman, as julle kan, asseblief, ek sien Jaco kan dit nie maak nie, maar Frans het beheer. Dankie Frans. Julle gaan redelik baie nog naand kry, so goeie naand dames en here. Alright, net so vinnig, meneer Bester het vir my gevra oorsig oor tennis te gee, hulle is nou nog besig met afrigting en toernooi ook. Net so vinnige oorsig, ons onder 15A tennisspan was die jaar onoorwonde in hulle liga, hulle het nie 1 wedstryd verloor nie. Dan interskole was daar 7 spanne wat gespeel het teen 'n ander skool en ons het al 7 gewen. Eerste span, weer eens rekord 9-0. Dan weet ons het verlede naweek in die Boland landboutoernooi, ek weet nou nie wie van julle gister die cricket weer eens gekyk het, waar Suid-Afrika nou net 1 punt gekry het as gevolg van reën nie. Nou ons moes verlede naweek die wennerstrofee deel met daai Maroon skool as gevolg van reën. So ons het daar met Paul Roos moes ons die beker deel as gevolg van die reën wat dit uitgereën. Dan hou ons vir julle voor die prestasies, provinsiale verteenwoordiging, Ulrich Nienaber, kan ons met julle, Toy Malan, David Scholes, Reinhard Mostert, Marno van der Merwe, Liam Coetzee,
Nicolas Smit. Dan nasionale verteenwoordiging is Ulrich Nienaber. Die beste onder 15 speler David Scholes. En dan die onder 19 word gedeel, maar Jaco kan ongelukkig nie wees nie, is Frans Willem van der Merwe. Baie dankie. Dan volgende muurbal, as ons die spanbestuurder juffrou Deborah Redelinghuis kan naderroep, en dan die spelers Jethro Deacon, Iver Burger, as julle asseblief kan nader staan. En dan sommer daarna die manne van swem, as ook waterpolo, as julle sommer kan nader beweeg, julle weet wie julle is, dan gee ons 'n bietjie rigting aan die program. Dankie. Meneer, staan hulle al daar? Goed, goeienaand dames en here. Wat 'n voorreg is dit om vir die eerste keer sedert 2019 weer hier te kan staan en 'n saal vol mense te kan sien wat ons seuns vanaand kom eer nie. Die muurbalseisoen van 2022 was maar vol uitdagings. Eerstens beerdkrag. Ja, ons sport het krag nodig om te kan plaasvind. So dit was 'n groot uitdaging en ons moes baie oefeninge kanselleer ensovoorts as gevolg daarvan. En dan die tweede ding, ek dink na die 2 jaar van COVID en dat ons nooit gespeel het nie, het ons baie spelers verloor, nie soseer by ons skool nie, maar by ander skole, en daarom het baie skole gereeld wedstryde gekanselleer, wat nogals vir ons sleg was, sodat ons seuns nie die kans kon kry om elke week te speel nie. Maar daar was 'n paar hoogtepunte. Die eerste plek het ons 'n nuwe afrigter gekry hierdie jaar. Dis 'n altboy met die naam Corneille Kraus, wat ongelooflik goed is vir die seuns, en die seuns is geweldig lief vir hom en hy vir hulle, en daar's 'n geweldige energie, soos meneer Swart net van gepraat het. In die tweede plek het ons eerste span die WP Superliga gewen. Ons was onoorwonne, so ja, dit was 'n baie opwindende ding. Ons het dit glad nie verwag nie, en dit het regtig met ons goed gegaan. En dan het ons hierdie jaar, en dit was super spesiaal, ons het vir die eerste keer in 12 jaar het ons die geleentheid gehad om interskole muurbal teen gym te speel, nie omdat ons nie wou nie, hulle het nie 'n span gehad nie. So dit was nogals lekker, en ons het ver gewen, so dit was 'n spesiale aand. Dan is dit vir my 'n groot voorreg om vanaand vir hierdie 2 seuns pryse te kan oorhandig, vir Jethro en Iver. Ek wil spesiaal vir Iver, ons kaptein, vanaand baie dankie sê. Die kind kom al van graad 8 af saam met my aan, en hy is net 'n dierbare ding, en hy sal enigiets vir muurbal doen, en hy's altyd vriendelik en gaaf en vra waar hy kan help. So Iver, verskriklik baie dankie vir jou. En dan, eerste prys wat ons gaan oorhandig is vir Jethro Deacon. Hy is die beste onder 15 liga speler. Is hy nie? Goed, en dan die volgende een is Iver Burger, die beste onder 19 speler. En dan kry hy ook 'n prys vir diens aan muurbal. Baie geluk, Iver. Meneer Roan Jansen van Rensburg gaan dan vir ons swem en waterpolo hanteer. Ek aanvaar ons leerders is klaar opgelyn. Oor na u. Goeienaand dames en here, is my absolute voorreg om die toekennings aan die swem- en waterpolo leerders te gee. Heel eerste ding is, 'n swemmer is altyd alleen in die water, kop onderste bo, en is ure en ure se tyd wat hulle insit. Dit is waar hulle gefokus moet wees en gedetermineerd om dan nou die posisies te behaal wat hulle wel beklee in daai spesifieke sportsoort wat hulle dan mee doenig is.
Ons vereer dan nou ons swemmers hierdie jaar deur beste junior, senior en dan nou ook hulle deelname aan die SA skole. Ons beste junior swemmer in absentia is François Beste. En dan oorhandig ons ook sertifikaat vir die leerders wat aan die SA schools deelgeneem het. Hulle was al die pad Pretoria toe gewees. Dit was Jaden Williams, Dawie Lou Breed, Mark Bekeer, ontvang ook in absentia, Lou Esterhuise, en dan die volgende een is ook in absentia, Liam Kutse, hy was ook die Weskaap se kaptein gewees. Dan ons beste senior swemmer word gedeel hierdie jaar deur Lou Esterhuise en Liam Kutse. Die junior Victor Ledorum en senior Victor Ledorum gaan aan die swemmers wat die meeste punte aangeteken het by hierdie jaar se interskole, waar ons die grootste punte verskil aangeteken het, nog ooit, wat ons oor baie bly was. Hulle word al twee toegeken in absentia aan François Bester en Liam Kutse. Dan by waterpolo, ons het 'n klomp verskillende wedstryde gespeel teen klomp skole van die voorstede, en dan nou ook hier so naby ons in Stellenbosch area. Die beste junior of beste onder 14 speler is Willem van Staden. Ons beste onder 15 speler, Stef van der Merwe. En die beste onder 19 speler in absentia, Tertius Engelbreg. Baie dankie, meneer Jansen van Rensburg. Terwyl met David Kotse nader staan en ons skaak manne asseblief oplyn. Ek het 'n paar persoonlike hoogtepunte vir jaar gehad en ek gaan dit tog oor die mikrofoon met u deel. Een van dit was interskole skaak. Ek het die gevoel gekry, meneer Kotse en die skaakmanne het die gimmies ingetrek daar in die biblioteek verjaar. En die deure was vir so 'n uur of 2 toe en toe hulle daar uitstap, toe was daai gimmies wasbleek. En dit was vir my fantasties. So van my kant af skitterend, well done. Maar kom ons luister na meneer David Kotse. Baie dankie meneer Herwe. Ja, geagte ouers, mede-kollegas en pryswenners, aan een en elkeen van julle. Ja, vergun my asseblief 'n geleentheid om net 'n kort terugvoering te gee van die van skaak oor die afgelope jaar en hoe ons gevorder het daarso. Soos wat ons gesê het, skaak het regtig immense groei ervaar oor die afgelope jaar. Ek kan nie alles eintlik neerskryf nie. Ons aantal spanne het gegroei van 3 spanne tot 5. Ons het 'n groot totaal van 8 seuns gehad wat die Kaapse Wynland verteenwoordig het daar in die Weskaap proewe. Ons eerste span het eers in die Boland geëindig en tweede in die Weskaap topskole. Dit het gemaak dat ons kwalifiseer vir die nasionale kompetisie vir die eerste keer sedert 2007. Ons onder 15 A's het tweede in die Boland gekom en ons het dit reg gekry dat ons B-span ook gekwalifiseer het tussen al die eerste spanne en ons B-span het derde gekom in die Boland, wat absoluut fantasties is vir 'n B-span. Teen ons groot teenstanders, soos oudergewoonte, het ons in interskole gym al 5 spanne kaf gedraf. 2 van hulle was whitewashers die tweede en die derde span. Ons eerste span het Grey mooi op hulle plek gesit, 5-1. En ons het toe gelyk op gespeel teen Paul Roos, maar Bole geëindig in die Boland Liga. In totaal het HJS 63 wedstryde gespeel, 50 gewen, 7 gelyk op gespeel en slegs net 6 verloor. So die man het regtig uitstekend doen van die jaar en ons wag regtig op wetekole van die resultate van nasionaal in Desember. Ek roep na vore die pryswenners. Vir Kaapse Wynland klere, Kobus Geyser. Dan vir die span van die jaar, het ek gevra dat die kaptein het sal ontvang. Die kaptein ontvang ook sy Kaapse Wynland klere. Dis Wiem van Tonder vir die onder 18 A-span. Van die 20 wedstryde het hulle slegs net 1 verloor.
For the most valuable player in the under 18A team, the person who won the most games, Zandrey Grobler. For the most valuable player in the under 18B team, Gregory Hall. The most valuable player in the under 15A team, Ethan van Heerden. He will also represent the Western Cape later this year. And the most valuable player in the under 15B team, Joshua Peterson. Thank you, gentlemen. Is eers bergfiets. Dames en here, gaan net so klein bietjie na nou die aand het ek by Gilshuis se prysuitdeling 'n dame gehoor gesels met hulle skoolhoof na die tyd. Daar's dames wat 'n prys gekry het vir pensteek. En die tannie het nie geweet wat dit is waarvoor die dogters die prys gekry het. So ek gaan vir julle die bergfiets wat ons pryse voorgee is nie die gewone ons ry op die gravelpad, ons draai links en dan ry ons maar net verder. Dis hierdie ouens wat hier teen die berg afry. Hy het meer shocks as van hierdie jumping cars wat jy kry hier op die stokkaarbane en al daai goed. So hierdie bergfiets ouens is ouens wat teen 80, 85 km/h teen die berge afgaan. So ons bergfietsmanne, bergfiets is besig, ons het 'n nuwe afrigting persoon in plek gekry, ons het nuwe borge vir die seuns gekry. So die seuns se deelname raak al hoe meer. Die enigste ongeluk, die bergfiets in die Weskaap het soveel verskillende ligas waaraan hulle deelneem, dat party van die seuns weet eers meer wie ry bergfiets nie. So ons gaan van ons kant af gaan ons vanaand net vir die twee seuns wat uitsonderlike prestasies as senior en junior behaal het, gaan ons aan vanaand toekennings gee. Die eerste een vir senior bergfietsryer van die jaar is Loot Goosen. Dan junior bergfietsryer van die jaar Samuel Clary. Dan gou oor na landloop. Juffrou net vir die vraag verskoning dat sy nie kan wees nie. Net gou vinnige agtergrond, ons landloop neem ook in die Boland Liga deel. En daarbey is omtrent so 17 spanne wat week na week hardloop. Ons seuns val onder die Boland Liga. Soos julle weet, gaan ons elke jaar ons nou maar Grey toe ook met landloop. Nou Grey is nie so georganiseerd soos ons nie. Ons het 'n junior en 'n senior afdeling. Hulle het net een afdeling. So hulle juniors en seniors hardloop almal saam. En ons het by daai byeenkoms wat hulle ons toe nou juniors en seniors wat saam hardloop het ons hulle nog steeds gewen. So hulle puntestelsel het ook nie gewerk nie. Dan ons beste junior atleet, Ryan Swanepoel. En dan as julle poetry in motion op 'n landloop atletiekveld wil sien, Leonard van der Werf, Leonardo. Kom ons beweeg aan na atletiek en as ek kan vra die atlete wat vanaand erkenning kry asseblief vir ons hier by die deur sal oplyn. En dan roep ek vir oupa G nader om sy hart uit te praat. Gee hom asseblief 'n lekker handeklap vir sy baartjie. Goeienaand dames en here, soos jy gehoor het, staan ek bekend as oupa G. En as 'n rede daarvoor, want ek het 6 kleinkinders en ek is baie trots op hulle. Dan wil ek net namens meneer Swart, die personeel, die seuns, almal net baie hartlik welkom weet hier vanaand. Ons is op hierdie stadium baie tevrede met waar atletiek is. Ons het 'n paar dinge wat ons na kyk en een van die grootste dinge wat ons na kyk is waarheen is ons op pad? Waarheen wil ons gaan? Ons hoor vir al die mooi stories van cricket, ons hoor al die mooi stories van hockey, ons hoor al die mooi stories van rugby. Maar ons op hierdie stadium met 'n plan in werking gesit. Nou 2 van die hoogtepunte vir jaar. Die een was obviously Prestige wat ons gewen het. En dan die tweede een Toza. In die laaste sekonde van die wedstryd
het 'n ou met die naam van Elton, het hy 51 meter gegooi en ons het van die 5de plek af opbeweeg na die 1ste plek toe. Net dat daai enkele item en ons het gaan deelneem daarbo. So dit was 'n ongelooflike jaar vir ons. Nou, ons het besluit, ek het 'n bietjie met meneer Swart gepraat, ons wil 'n 5-jaar plan bymekaar sit en ons wil kyk waar ons gaan uitkom en op hierdie stadium is ons al 'n jaar vooruit. Ons doel is om baie meer nasionaal deel te neem. Want om hier in die Suidpunt deel te neem is daar geen sprake van atletiek amper nie. Ons het vir jaar begin met 'n Noord-Suid en ons het vir die eerste keer werklik gesien wat atletiek is uit die noorde uit. Ons was op Grey geweest, ons was baie gelukkig om tweede te eindig. Ons was by ander byeenkomste en ons sien baie uit daarna om 4, 5, 6 keer 'n jaar in die noorde. Ons wil selfs internasionaal gaan deelneem. Ons wil 'n span vat oor see, want dit is wat ander sporte doen en hoekom moet atletiek dit nie doen nie? So ek is baie in my skik en in my noppies oor dit. En die belangrikste ding vir my is om 'n klomp gelukkige seuns te hê. En as julle vanaand gesien het waar die seuns by die aflosbyeenkoms deelgeneem het en hoe goed hulle gevaar het, hoe goed hulle presteer het, dan is dit gelukkige seuns. En okay, uit die aard van die saak as 'n mens wen, is jy gelukkig en ons is in 'n bevoordeelde posisie en daarom is vir ons baie lekker. So ek wil net die volgende atlete vorentoe roep. Die eerste een is die span van die jaar. Dit is die Tosa span en Jacques Rousseau sal daai beker kom haal. Reg, dan Boland verteenwoordiging by Weskaap kampioenskappe onder 14, Kaiwan Dennis. Ethan Venter. Jody Engelbreg. Onder 15, Dylan Welcome. David Creel. Jody. David Creel. Brentley Damon. Hy het nou net gehardloop onlangs. Matt Jordan. En Esa Nicholas. Onder 17. Sy nie. James de Toey. Wonder of hy is. En Divan Fuller. Onder 19, Jacques Rousseau. Dan gee ons die volgende sertifikate. Weskaap verteenwoordiging by SA skole. Ethan Venter, gewigstoot was hy 14de. As hy vandag moes gegooi sou hy eerste gewees het. En discus, 11de posisie. Reg, Dylan Welcome, 100 meter hekkies semifinaal. En dan Esa Nicholas, ons SA kampioen spiesgooi, eerste. Sy nie. En dan ons 17 spiesgooi, Divan Fuller. Ek sê vir baie dankie dames en here. Baie dankie, oupa G. Nou terwyl ons cricketmanne asseblief vir ons hier op die regterkant opline en meneer Johan Lou nader staan, wil ek daarom net hê ons as leerders wil ek graag hê ons as leerders moet daarom net vir ons beste ondersteuners deur die jaar, dis ons ouers, dankie sê. Kom ons gee vir hulle 'n lekker hande klap. Meneer Johan Lou. Goeienaand dames en here, leerlinge, geagte onderwysers, meneer Swart. Dit is vir my baie lekker om vanaand hier te staan na 'n redelike tydjie waar ons
nie so baie cricket kon speel nie. Ek wil gou vinnig net 'n gedagte met die ouens deel. Hier by Boys High het ons 'n kultuur probeer skep waar ons probeer om hard te werk elke dag. Ons probeer ons spelers ooreed om dieselfde te doen, om hulle lywe sowel as hulle skills te bou. Ons probeer hulle die belangrikheid leer van hoe belangrik die grind is. So ek het nie 'n goeie woord vir die grind gekry nie, maar dit is basies om jou drome om te skakel na doelwitte, want dit maak jou drome waar. So ons leer hulle oor die grind, en dan as die spelers the grind accept en dit deel maak van hulle lewe, dan sal hulle suksesvol wees. So cricket at Paul Boys High has been on the up over the last 3 years. We have had and still have our challenges, but despite the challenges, we have a clear goal of being a top 5 cricket school in the country, and I believe we are moving forward in the right direction. We've had many highlights, but probably the highlight for me was the trip to the UK. We managed to take 50 boys to the UK, and that was mainly due to the hard work of all the parents and staff associated with the cricket. And it was a life experience for the boys, and what was great for me was that the young men left that trip better people for what they experienced there. And that is more important for us than cricket, to create a good culture with the right character, and to leave the young men better equipped for the life after school by being well-balanced, disciplined men that will embrace challenges after school with open arms. So that's sort of the holistic view of our cricket. On the local front, we introduced a new internal tournament called the Boys High 60, where we had 4 senior players and 4 senior teams and 4 junior teams that fought hard for the internal honor amongst the brothers in blue to be the local champions. And this was a fantastic event. It was enjoyed by everybody. Die ander groot hoogtepunt vir ons was die Noord-Suid toernooi. Soos die mense gesê het, dit is die toughste cricket toernooi in Suid-Afrika by verre. Dit is die hardste, omdat jy kom dieselfde dag aan, dan speel jy 6 cricketwedstryde van die hoogste intensity, so net om 'n idee te kry, die seuns hardloop so 70 km oor daai 4 dae. Hulle moet hulle skills kan execute en hulle moet onder fatigue kan perform. So ons het uitstekend gevaar en op 'n mespunt verloor teen Waterkloof van die tweede laaste bal. So ons het baie geleer. Ek sê altyd 'n ou kan vir ouens dinge vertel, maar as jy self ervaar nie, is dit nie so maklik om dit te verstaan nie. So die ouens wat daar was, gelukkig gaan 9 van ons terug volgende jaar. So ons is opgewonde om 'n bietjie verder te vorder. En dan wil ek net baie geluk sê ook aan Gysbert Wege, wat die voorste lopiemaker was in die toernooi. So dit is nogal 'n groot eer, en hy het ook vir homself 'n skooter losgekolf met daai performance. En dan wil ek graag die volgende seuns vorentoe roep wat ons wil geluk sê. Ons het 'n hele lysie, so ons gaan so van een kant af gaan. Okay. So ek wil graag begin by die onder 14 D's, die beste kolwer, Gunther van Finkenstein. Ek gaan so lank voort. Onder 14D, beste bowler, Connor de Kok. Onder 14C, beste kolwer, Karl Dietlief Muggenberg. Beste bowler, Willem van Staden. Onder 14B, beste kolwer, De Wet Nel. Sorry, meneer. Beste bowler onder 14B, Gunther van Tonder. Okay. Goed, ekskuus, kan ons gou weer beste kolwer, Karl Dietlief Muggenberg onder 14C. Is hy nie. Okay. Willem van Staden, beste bowler onder 14C. Onder 14B, De Wet Nel, beste kolwer. Onder 14B, beste bowler, Gunther van Tonder. Okay, onder 14A, beste kolwer, Ulrich Trotsky. En die beste bowler onder 14A, Aiden Bat.
Okay, onder 15 seuns, beste kolwer onder 15D, Julian Webber. Beste bowler onder 15D, Aishan Raubenheimer. Okay, onder 15C, beste kolwer, Connor Hayes. Onder 15C, beste bowler, Keenan Reder. Okay, onder 15B, beste kolwer, Mark Grinley. Onder 15B, beste bowler, Sebastian Maree. En dan die onder 15A, beste kolwer, Ivan Jordaan. En die beste bowler onder 15A, Marks van Wyk. Dames en heren, ons kan ook gou vir die juniors 'n handeklap gee en dan wat ons seniors opkom. Is nog wel 'n paar. Goed, ons gaan oor na die senior cricket. Beste kolwer onder 19D, Louis van Rooyen. Beste bowler onder 19C, Rowdy en Eksteen. Onder 19C, beste kolwer, Dian van der Westhuizen. En onder 19C, beste bowler, Daniel Lombard. En dan kom ons by die onder 19B's. Hulle het 'n fantastiese jaar ook gehad. Ek dink dit was een van die interskole waar ek net so foto onthou van hulle op die laaste bal die een loopie verdedig het wat hulle nodig gehad het om die wedstryd te wen. So hier was die beste kolwer Emile Libbe. En die beste bowler Rhys Du Plessis. En dan, ons gaan nou 'n bietjie meer detail gee, maar dan die beste bowler vir die onder 19A's was Christian Burger. Hy het oor die 50 paaltjies geneem, so dit is ook 'n baie groot jaar vir Christian gewees. En dan wil ek graag die beste kolwer aankondig, Gysbert Wege, maar ek wil hom net so 'n bietjie oor hom sê. Ek dink dit is 'n ou wat hierdie jaar die meeste lopies ooit in die geskiedenis van Boys High gemaak het, so jammer meneer RW daar vir 1982. Ek dink daai rekord is nou 2022, so baie geluk aan Gysbert, dit was 'n fenominale jaar vir hom. Goed, dan wil ek gou die 100-talle lees. Lieben Engelbrecht, 105 teen Somerset College. Ek weet Johan Wege is afwesig, 110 teen Saks. Dan wil ek graag vir Liam Vermeulen vorentoe roep vir sy 100 teen Strand Hoërskool. En dan Erwin Meyer, 138 teen Queen's College. Damien van der Walt, 128 teen Parel Vallei. Christian Burger, 5 paaltjies, 6 vir 7 teen HTS Drosdui. Christian Burben Leftleaf, 5 vir 15 teen Potchefstroom Gymnasium.
Jared Francis 5 vir 11 teen Help Mekaar. Ries Du Plessis 5 vir 40, sowel as 5 vir 51 teen onderskeidelik Bishops en Sachs. En dan Daniel Lombard 6 vir 14, sowel as 5 vir 11. Die eerste een was teen Stellenberg en die tweede een teen Paul Roos. Daniel Oosthuizen 5 vir 13 teen Paul Roos. En dan, ek het vandag met Thurlan Williams gepraat en gesê, hy moet eerder maar 'n bietjie bowl in plaas van om balle te skop, maar 5 vir 11 teen Woester Gimnasium. En dan Christian Jonk 5 vir 11 teen Paul Roos. En dan wil ek gou vir julle net so 'n paar goedjies lees hierso. Gysbert Wege het die volgende 100s gemaak hierdie jaar: 113 teen Waterkloof, 136 teen Queen's College, 128 nie uit nie teen Pearson, 138 teen Bishops, 116 nie uit nie teen Westville en 'n skoolrekord 240 nie uit nie teen Somerset College. En dan is daar ook 'n 5 vir 41 teen Waterkloof en dan het Gysbert ook die Cubspan verteenwoordig wat soort van die finale groep is vir SA skole. Hulle vat die SWD, WP en Boland spanne en dan kies hulle 'n Cubspan, so sy hoogste verteenwoordiging was die Cubspan ook hierdie jaar. So baie geluk en baie dankie. Gysbert Wege, die 82 klas buig voor jou. Ek wil daarom net noem in die jaar van ons Heer 1998 speel ek cricket vir Bellville. Ek het nou weliswaar net in die derde span gespeel. Daar was nog 'n mannetjie gewees, sy naam was Eric Simons. Hy het eerste span gespeel. Daai jaar met die prysuitdeling klop ek hom op die minste lopies per paaltjie. En in plaas daar, ek was net die helfte van die size, ek wil dan net hê julle moet dit weet. In plaas dat my vrou daai aand vir my geluk sê, vra sy my, wie is hierdie sexy speler wat hier by Bellville, en dit was nie ek, maar anyway. Meneer Rowan McLaughlin, terwyl jy nader staan en ons hokkieseuns asseblief vir ons hier kom opline. Hockey, please line up. I always wanted to lodge a complaint, and tonight seems to be the perfect opportunity. I started here in 2019 and fairly early in my career with Paul Boys in this position I'm currently in. Me and Mr. Swart decided to start Paul Boys ITV. I pulled a young blonde from the northern suburbs to be my first TV producer. Her name was Leanne Goldfarb. It took this bugger 2 weeks to get her to fall in love with him, and I lost her in total. Maar Rowan, dit was 'n goeie catch. Well done, meneer. Thanks, Willem. What can I say? Yeah, good evening, ladies and gentlemen, Mr. Swart, coaches, parents, and the honorary guests tonight, the boys. Yeah, it's my privilege to speak to you guys about the hockey and how 2022 went for us. Yeah, if there's one word to sum it up, it was successful. We started off the year with 12 hockey teams. We then ended off the year with 15 hockey teams, boasting with 240 hockey players, which was pretty cool for us. We attended 12 different tours this year, which was cool. The first team traveled the country. We managed to essentially get all of our A and B teams into tours. For next year, we want to start pushing C teams into tours as well, just to give everybody exposure to tournament hockey. With saying that, we're privileged enough to buy the rights to the under 14 top schools hockey tournament, which is
a fantastic achievement for us. We essentially get the top schools rankings from SA Schools Hockey, and we invite those schools over to Paul Boys High, where we essentially play a tournament. Our boys, our under 14 boys, ended up coming 5th, which was a massive achievement for them. So I think we can perhaps give them a hand. Thanks. We also then boasted with 17 provincial players in total. We had one national/international player, but I'll speak about him a little bit later. Then just a few stats for you guys. In total, there were 191 hockey games played this year. We won 94 of them. We lost 73. We drew 24. We scored 438 goals. And we conceded 286, which gives you an average of 2 goals to 1 against you if you round it off. Of those games, the first team played a total of 36 games. We won 23, lost 10, drew 3. We scored 152 goals, conceded 64, which gives you an average of 4 goals to 2 per game for the first team, which I think is a massive success. I'd like to just ask all the hockey players to just stand forward so we can hand out your awards. Thank you. If you guys can just give a stand on the side. Oh, they're there. They're there. We'll start with the under 14 C team. Our most improved player there, Johan Richter, and the most valuable player, Matt Gordon. That's Matt. For the under 14 B team, most improved, Matthew Ulrich, and most valuable, Ethan van Heerden. And then for the under 14 A side, most improved, Brody Dazel, and the most valuable, Martin de Bruin. For the under 15 A side, most improved, Renan van der Berg, and the most valuable, Joel Martini. It's John, yeah. All right. Those boys, you can just head down along. Thank you. Under 16 D side, most improved, Jacobus Creer. Most valuable, Ruben Oosthuizen. Under 16C, most improved, Gregory Hall. Most valuable, Francois du Toit. Under 16B, most improved, Joshua J. Vermeulen, and the most valuable, Ruben van der Merwe. Not here. Under 16A, most improved, Zandrey Grobler, and most valuable, Arje Mostert. The under 19 D side, most improved, Daniel Oosthuizen, and the most valuable, Sipelele Sibeku. Oh, sorry, I missed them. Sorry, I missed under 19 E's at the bottom of the page. The most improved was Jock Visser, and the most valuable, Daniel Warren. Now the under 19 D's, most improved,
Daniel Oosthuizen, and most valuable, Siphelele Sibeku. Yeah. Under 19C, most improved, Zak Pretorius, most valuable, Callum Shepherd. Then our first team, under 19B, most improved, Tristan van der Merwe, and most valuable, Francois Rademacher. And then with the under 19A side, most improved, Samuel Botha, and most valuable, also the first team captain, Anrich Wessels. Then we can just give them a hand. Then I'd just like to move on to the provincial representations. And under 14, we had Martin de Bruin, Ulrich Drotsky, Lefa Kochba, Nelia Swart, Daniel Willemse, Malani Tassana, and Brody Dazel. Martin de Bruin first. Then in under 16, we had Tian Liebenberg, Menard Oosthuizen, Sandy Jacobs, AJ Fourie, and Arya Mostert. Under 18, we had Anrich Wessels, Marcus Mead, Josh van der Merwe, Tristan Didloff, and Erwin Meyer. And then just a special word of mention for national and international representation. Josh van der Merwe played in the under-18 series for Namibia against South Africa at the under-18 IPT this year. He also, in January, played in the Africa Cup of Nations for the Namibian national men's team, where he played against the likes of teams such as South Africa at the highest level, not an age group men's team. So I think we can give Josh a special hand for that. Thank you. Baie dankie, Rowan. Nou kan ek asseblief vra dat die rugby manne vir ons sal opline hier op die regterkant. En terwyl die rugbymanne nader beweeg en meneer Sean Erasmus ook nader staan, ek het vroeër vanaand gesê ek het 'n paar persoonlike hoogtepunte gehad vir jaar. En een van my persoonlike hoogtepunte in my loopbaan as mens was toe ons teen Paul Roos gespeel het. En ek wil nie tog inlig hoekom. Ek was 'n minuut of 2 laat, ek het eers 'n begrafnis in die Parel bygewoon. Ek het nie besef toe ek daar by die agbare Markotter se veld opdaag dat ek nie mag sit bo in die glaskas van die ere 1000 lede van Paul Roos nie. So ek stap toe daar in. Ek sien 'n sitplek wat oop is, ek gaan sit op hom. Ek dink dit is nogal fantasties dat die man wat hier moet sit nou nie hier is nie. In die volgende oomblik kom meneer Hempies de Tooi nader gestap. Hy sê, "Ekskuus tog meneer, jy sit op my plek." Ek sê, "Is reg oom." Ek staan op.
Ek skuif so enetjie aan en ek en hy begin gesels. Ek vra vir hom, waar kom jou bynaam van Hempies dan vandaan? Hy vertel my as skoolkind, laerskool, moes hy ver stap om die bus te kry en dan is hulle nou skool toe en teen die tyd by die skool kom het sy hemp altyd uitgehang. En toe die juffrou ons hom Hempies begin noem. So dis net vir julle ouer garde soos ek, daar is die verduideliking van Hempies te tooi. In elk geval, ek moes toe nou later binne toe beweeg, want daar is nou nie vir my sitplek daar in die achtbare 1000se sitplekke nie. Maar ek sit toe langs die hoof van WP Skeieregters en niemand gaan met hom beklei nie en ek is 132 kg, hulle gaan nie met my beklei nie en ons kyk die wedstryd en soos julle weet was die uitslag, dit was fantasties. Na afloop van die wedstryd doen Paul Roos die standaarding, hulle gee vir jou glas wyn en 'n hamburger want hulle wil nie jou hand skud nie, maar nee, so onnoosel is ek nie. Ek weier die kos, wat vir 'n man van my statuur nie altyd maklik is nie. Ek stap met daai glas wyn en ek skud almal se hand wat nie my hand wil skud nie. Dis nou van Capitex, Henk Lawrensie, reg deur Robbie Blair, Hempies, almal van hulle. Dit was my hoogtepunt. Sean, baie dankie daarvoor, oor na jou. Baie dankie Willem. Good evening to all the parents, guests, and the stars of Boys High. May I start by congratulating every person here tonight. You have served the school in one or another way, and we are extremely grateful for your contribution to the legacy of Paul Boys High. And I know the parents would like to stand up, so if I can please ask the parents to stand and applaud the boys, and stretch legs as well if you like. Well done. Baie dankie. Soos almal nou al reeds gesê het, na 'n lang periode van COVID het ons uiteindelik weer die palle opgehaat op die velde. Beste tyd van die jaar, jy kan die gras ruik, alles is mooi. Die seuns het lekker hard gewerk in die afseisoen en ons het in 'n baie sterk en 'n baie moeilike seisoen in begin 22. Ons het altesaam as 'n rugbyfamilie 253 wedstryde gespeel die seisoen, waarvan slegs van hulle 3 van hulle tuisgeleenthede was. So weer eens was 'n baie spesiale tyd vir die seuns, baie keer op die bus gesit, baie keer op die vliegtuig, baie buite die provinsie gespeel en nog steeds die resultate gelewer. Ek wil baie geluk sê aan die volgende afrigters en die spanne wat onoorwonde was vir 2022. Die onder 15 F's, meneer Ryan Lombard en Josh Vermeulen in die afrigters. Die onder 16 D's, meneer Etienne Cronje en meneer Tertius van Zyl. En dan die onder 16 F's, oupa Gert selfs hierso wat hierso sit. En dan natuurlik die onder 19 Jokers, meneer Teron en meneer Ingvar van Rooyen. So net vir hulle ook 'n baie spesiale well done. Further congratulations must go to all our players who represented Western Province and South African schools. It's always special to see the boys in a Western Province blazer. I'm a little bit concerned about the green of the South African blazer, but we all just bit hard at that time. We're very proud of you guys, and this year we had four SA schools players, we had 4 South African A team players, we had 7 Cravenwick Western Province players, we had 4 Western Province 15 Cravenwick players, we had an academy player, and we had 7 Grand Coma under 16 players. Well done, boys. Thank you very much to all our sponsors, our coaches, our supporters that make our season possible, but mostly thank you very much to all the parents. I don't think we can say thank you enough for all the long hours, early mornings, and everything that you do for your boys. Thank you very, very much. Ja, sê vir hulle dankie. We had a meeting today as the coaching group and ready to move forward. So we now look forward to a busy but exciting 2023 rugby season, filled with new competition, an interesting spin on rugby trials for next year, which I'm going to be very excited to share with the boys next week, and then some nice interesting tours. Enough time to forge strong team cultures amongst yourselves and to get out and to move around a little bit as a Boys Eye family. A twig will become a tree. Tandem fit arbor circulis. Thank you. Nou vra ek dat julle vasbyt. Hier kom 'n paar sertifikate. Ja, as jy wil badkamer toe gaan, die tyd is nou net verby. Ons begin met die onder 14 E
En net vir daai mense wat nie rugby baie goed ken nie, daar's ons ouens wat die klavier stoot en daar's ouens wat die klavier speel. Die beste voorspeler, dis die man wat die klavier stoot, Gustav Verster, en die beste agterspeler Ethan Edson. Dan by die onder 14 D's. Beste voorspeler Reese Peterson, beste agterspeler Dylan De Silva. Right, onder 14 C's, beste voorspeler Willem van Staden, beste agterspeler Jan Daniel Pieters. Dit moet die agterlyn ou wees. Onder 14B, beste voorspeler Klein Kraggies, beste agterspeler Thomas van der Walt. Ja, sy pa sit hierso, so ons gaan hom 'n honk gee. En dan onder 14A, beste voorspeler Chris Nel, beste agterspeler Jody Engelbrecht. Kom ons gee vir hulle 'n lekker handeklapie onder 14s. Dankie manne, julle kan maar gaan sit en julle burgers klaar eet. Dan vir die onder 15 afdeling, onder 15F, mees aantreklikste, slimste ou, Adrian Du Plessis. En dan beste agterspeler David Kriel. Beste voorspeler onder 15E, Tyrese Peterson, beste agterspeler Sebastian Maree. Onder 15D, beste voorspeler Stefan Nel, beste agterspeler Aishan Rubenheimer. Onder 15C, beste voorspeler Kobus Wilken, beste agterspeler Brent Goosen. Onder 15B, beste voorspeler Dieter de Tooy, beste agterspeler Max van der Wyk. En dan die onder 15A, beste voorspeler Jaden Hubert en beste agterspeler Janeel Verskop Davids. Ja, kom ons sê vir hulle well done. As hy manne, julle kan gaan sit, baie dankie. Dan by die onder 16F's, beste voorspeler Jakes Reder, beste agterspeler Jaden Mentjies. Onder 16E, beste voorspeler Wynand Viljoen, beste agterspeler Rocco Hill. Onder 16D, beste voorspeler Henny Rol, beste agterspeler Armin van der Walt. Onder 16C, beste voorspeler Bertie Milner, beste agterspeler Emile de Swart. Onder 16B, beste voorspeler Pietie Libbe, beste agterspeler Philip Nel. Onder 16A dan, beste voorspeler Dian Smal, beste agterspeler Wian Mentor. Kom ons sê well done. Wel gedaan, hè? Wat is dit Afrikaans? Wel gedaan, hè? Dankie manne. As ons nou by die onder 19 ouderdomsgroep, en daar by die Impies, beste voorspeler Mark Pekeur, beste agterspeler Karl Maree. Is daai manne hierso? Ek dink hulle swat hoor.
Ten minste die voorspelers doen. Dan die Hommels, beste voorspeler Herman Roux, beste agterspeler Jomar van Ludwig. Ja man, ek het hom vanmiddag in die gym gesien, hy lyk baie goed, gaan 'n great vakansie wees op die strand. Dan die 19G span, beste voorspeler Tiaan Malherbe, beste agterspeler Lieben Engelbrecht. Dan by die Falcons, beste voorspeler Timothy Metcalf en beste agterspeler Louis van Rooyen. Is dit die Eagles? Sê Falcons. Ek vra om verskoning, dit is die Eagles gewees. Dan volgende beste voorspeler John Burger en beste agterspeler Rico Eberson. Die Daisies, beste voorspeler Henko Kloete, beste agterspeler Asha Zeeman. By die Chiefs, beste voorspeler Stefan Venter, beste agterspeler Ruben van der Merwe. Mooi Sasko. Loskakel. Dan by die Sekkies, beste voorspeler Henko Ben Orendal, beste agterspeler Roan van Willing. En dan by die eerste span, beste voorspeler Matthew Fick, beste agterspeler Thurlan Williams. Baie geluk manne. Dan sê ons gou geluk vir die Kruiwenweek manne. JC Mars onder 18 Kruiwenweek WP, Saji de Jong, Jamil de Jong, Thurlan Williams, Matthew Fick, Ben Heidenrich en Bradley Stanfleet, almal vir die WP Kruiwenweek onder 18 span. Baie geluk manne. Thurlan kom nog hier onder. Meneer, soos ek sê, hy is 'n agterlynspeler, so dit vat 'n rukkie vir hom terug te kom in plek in. Bradley was eerste hierso, soos jy sien. Forwards, well done Brad. Nee, Ben is hierso nie. En dan omdat daar so baie talent is in WP, word die onder 18 Kruiwenweek span 'n tweede span gekies, is 'n 15-tal. Regtig die verskil tussen Leseni en daai manne wat daar gekies was hierdie jaar vir Boyseye was Scott Nell, Luke Carew, Hugo Ben Horn en Tian Foster. Dan in die WP Akademie weekspan, Joe Himmelstoetser. Die onder 16 Grand Coma WP span, Dian Smal, Dou Wessels, Wian Mentor, Tristan Fransman, Ashwin Swarts en Matthew Weideman. Ja, ons kan vir hulle lekker hande klap gee. Baie geluk manne. Loadshedding is pas begin, so ons gaan nog 4 ure aan met die krag en Johannes. Dan wil ons gou geluk sê vir die SA skole manne. Ek weet dit is pad terug na hulle sitplekke toe. Maar dit was baie goed gewees, so ons ook die toets reeds gewen. Vir die SA skole span, Matthew Fick, Thurlan Williams, Saji en JC Moore.
Die manne in die SA skole A-span, Bradley Stanfleet, Johan Smal, Divan Fuller en Jameel de Jong. Dan het ons manne gehad wat die SA Bokkieweek gespeel het. Alton Lombard, Tiaan Dupree, die beeld van die kerk in die SA Bokkieweek, die hoofspan, die topspan. Dan in die SA Bokkieweek Rizal, wat ook soos hulle tweede span is, maar geen verskil in die twee spanne nie, Kian Keur en Chris Nel. Dus lekker aan die klap geef julle manne julle. Dan soos ons sê, last but not least, in die sewes, die onder 17 sewes toekenning van Jamie van die Merwe. Baie dankie dames en here. Baie dankie om Sean. Nou ja, dis feit dat ons luister na ons gasspreker vir die aand. Ek stel graag aan u voor, meneer Marlon Williams, born and bred in Paarl, married to a beautiful lady, hulle het een seun Noah, het gematrikuleer in 2010 at College Berg Secondary. Hy kom van 'n groot rugby familie af met sy grootste support wat veral sy ma en vrou is. His journey was through Border Bulldogs for 2 years, 2012-13, then went to the Falco for 2014 up to 16. He played 50 provincial games for the Falco. He also obtained the certificate for small business management in 2014. In 2017, he got the opportunity to move back to Volland Cavaliers, where he also captained the team and was also the player representative. Hy het ook 50 wedstryde vir die Volland Cavaliers gespeel. In 2021, he got the opportunity to play for the Griquas. Dit was ongelukkig 'n COVID-tyd en dinge was bietjie ontbrug. I remained focused and faithful till the end of 2021. I was blessed with yet another opportunity to play in Europe, waar hy in Spanje is 'n topliga gespeel het. Hy sal ook sy aankoop maak met 'n paar woorde in Spaans. The Volland Cavaliers then approached him, he then joined them back here in the Volland in 2022. And he is contracted for 2024, God willing. I completed my level 2 coaching. I was fortunate to coach at Paarl Gymnasium. Sorry. I was fortunate. He also coached somewhere in his high school in Paarl. He's currently coaching part-time at Nango, right? I'm enjoying my journey as a full-time athlete. I absolutely love spending time with my family. And hier kom 'n boodskap in dat ek krag net by die huis afgestaan het. I also love doing community work and I'm currently a living ball ambassador. This is baie interessant. Kom ons luister na meneer Marlon Williams. Baie dankie Willie. Goeienaand ouers, opvoeders, leerders. Dit is my besondere voorreg om vanaand julle kinders van die Ryke Skool Parel Boys daar. Maar voordat ek wil begin, kan ek net vir die leerders vra om te staan asseblief. Opvoeders, ek wil vir julle sê, coaches, namens die leerders, ouers, ek wil vir julle baie dankie sê vir die harde werk wat julle insit. Ek weet, ons kom uit COVID af en was 2 talle jare gewees en ek dink coaches en onderwysers, ek dink en harde werk kan nie ongesien so baie nie. Ek dink aan die leerders kant af ouers, sê ons vir julle beskiklik baie dankie. Ek dink baie keer word geleenthede weggeneem van 'n gemeenskap en dan besef 'n mens dat tyd is beperk. Voor die familielede in COVID afgestaan, ons is nog steeds bevoorreg om terug te keer en weer sport te maak.
Vanaand sit ons almal hier as wenners in die lewe. Kan ek dit vra vir die leerders en vir die opvoeders en die ouers en lekker aan het Vanaand wil ek met julle praat oor die woord vas. Vas klomp vir elkeen wat hier sit verskillende betekenis kan kyk different daarna. Maar vanaand wil ek die woord vas gebruik. En as die woord vas opbreek, moet jy vat vir faithful. Almal van ons wat hier so is, wat hier so sit, moet faithful wees in elke geleentheid, in elke ding wat 'n mens aanpak in die lewe, maak nie saak hoe moeilik dit is, hoe moeilik hy berg wat 'n mens moet uitklim nie, you have to stay faithful. You have to stay faithful and believe. Because when you stay faithful and you got the opportunity, then you have to be available. So while you're faithful, you need to be available when the opportunity strikes. So make sure while you wait, you have to be available for the opportunity and always be prepared. Then the S stands for supportive. You have to play a supportive role. Doesn't matter if you're in the team or not in the team, you have to be supportive. Because if you're not supportive, you won't succeed in sport or in life. We have to support each other. If we're family members, friends, we have to support each other. Then lastly, teachable. Doesn't matter how many degrees you have or how qualified you are, you have to be teachable in life. You're not too old, not too young to learn and get the lesson from a 10-year-old, 15-year-old in life. Ons weet nie alles, jy net Google wat alles weet. As jy dokter, jy weet ons nie alles nie. So, I want to conclude by saying you have to be teachable and remember life is fast. Use every opportunity and use your time very wisely. Okay. So now I have 100 rand here. Okay. Nou hierdie 100 rand noot. Remember what value is in life. Jy kan hierdie 100 rand vat. Jy kan dit optrommel. Jy kan dit optrap. Jy kan net maak wat jy wil met hierdie 100 rand noot. Jy waar te bly 100. Hy bly 100 rand. So each and everyone sitting here, parents, teachers, learners, remember your value in life. If you're a business owner, remember your value in life. Doesn't matter what comes your way. Remember your value and what you stand for. And that's my story. Thank you, ladies and gentlemen. Baie dankie, Marlon. Met my onlangs in die kamp gehad wat vast, want ek was langlaas vast. Ek is faithful, I'm available, I'm supportive and teachable. En ek het so gehoop aan 100 rand gaan weer aan die burger toe, want die man het al te krijg. Anyway. Baie dankie dan vir almal se bydrae, dit was 'n fantastiese aand. Weer eens, ek dink ons is voor vanaand ingelig dat met die jaar ons 2 wat ons af die rug het, was hierdie eintlik fantasties. Om 'n vol jaar van sweet, hardloop, doen alles voluit te kon beleef. Dit was fantasties. Baie dankie vir elkeen wat deel is daarvan. Die boodskap wat ek al op elektroniese bord gesit het, as jy nog nie gelees het nie, asseblief lees hom uit as dit uitstap. Dit is my baie belangrik, wat ek daar sê is dat almal van julle het hierdie jaar vir ons spesiaal gemaak. As dit net die personeel was, dan was daar niks om te doen nie. As dit net die leerders was, dan was daar bolrol. As dit net die ouers was dit dieselfde. Maar saam het ons gesorg vir 'n ongelooflike jaar. Kom ons gee lekker vir almal 'n lekker hand. Ja, dis die storie vir die aand. Al wat in 'n kort bly is dat ons net dankie sê en ons wil graag vra dat Frans het vir ons daai verantwoordelikheid neem, asseblief, Frans.
En ek wil het baie maklik wat meneer Swart op vloer gesê het, jy kan voel wanneer hy energie bring. Wanneer jy weet vir ons energie bring. Baie sterkte vir die jaar. Ons waardeer altyd die ou wat my hoef van ons 'n bietjie meer bereik. Baie sterkte, ons waardeer jou toespraak. En wil ek begin voordat ek by die mees belangrikste is, want daar's 3 mense nou, maar ek mag blyk waar jy hulle name noem, want een van is 'n dame, en sy het gesê, mag jy haar naam noem, enigste mens na wie jy in die lewe luister is 'n dame, so ek gaan nie, maar die mense wat agter die skerms hierdie aand moontlik gemaak het, baie dankie, baie dankie daar agter, so ek waardeer julle moeite, sonder julle sou die ding nie moontlik gewees het nie. Dan van onder 14F, die hierdie dag in Boyside ingestap het, jy beloof, jy kan 'n verskil in hierdie skool maak, tot by die ouens op SA skole geëindig het, die hockey wat nasionaal, internasionaal gespeel het onder 14EF. Boys, hierdie skool bestaan as gevolg van julle. Julle is die ouens wat die rotties aan mekaar hou, wat in die F-span speel, wat opdrag, wat opstaan vir 'n volwassene, wat dankie sê vir 'n skeieregter, wat op mense hand gaan skud, al het hy jou getrap, geslaan, gevloek. Jy is die ou wat die verskil maak op die einde van die dag en wat Boyside vorentoe vat. So vir elkeen van julle ouens wat vir Boyside deelneem, baie dankie. Dan elke liewe ouer, jy is nou vanaand baie keer dankie gesê. Maar ek dink nie julle verstaan altyd die rol wat julle in 'n skoolseun se lewe op hierdie stadium speel. En ons daar vroeër as selfone en alle internet die opgestaan in die oggend, jy moet maandpaal beïndruk deur jou bed op te maak, jou pap te eet, skool toe gaan, deur te kom, net sport te doen en vanaand te gaan slaap. Deesdae moet jy opstaan, kyk of jou foon wie almal boodskappe gestuur het, dan eers maar verduidelik hoekom jy nie jou bed opmaak nie. Dan skool toe gaan, dan moet jy 8 verskillende onderwysers gelukkig hou. Dan gaan jy rugby doen, maar jy moet op pad soek eers by Gulsa iemand gelukkig hou. Dan stap jy by hoe